Ons groet en verwelkom ook elkeen wat nou elektronies by ons oggenddiens aansluit. Mag ons almal saam ook vandag hoor wat God deur sy woord vir ons wil sê. Kom ons word nou stil voor die Here, dan bid ons saam. Almagtige Vader wat in die hemel is, ons kom saam met die engele en die gelowiges in die hemel, saam met die kerk deur al die eeue, om U naam te loof en te prys en groot te maak. Ons wil U eer as die Skepper God wat hemel en aarde gemaak het, maar ook as ons Vader wat ons liefhet en wat vir ons sorg. Ons aanbid U as die God wat ons nooit in die steek laat nie, wat ons nooit alleen laat nie, wat altyd daar is om ons te help en ons van struikeling te bewaar. Ons aanbid U omdat ons in U hande veilig is. Ons loof U omdat ons weet dat U ons nooit sal vergeet nie. Dat ons name in U handpalms gegraveer is. Ons aanbid U omdat ons weet, al gaan ons deur diep waters, dat dit ons nie sal wegspoel nie, en al moet ons deur vuur gaan, dit sal ons nie brand nie. Want U is by ons. U is ons God en ons redder, ons sterk verlosser. Ons dank U, Here, dat ons hierdie voorreg het om vandag weer saam in U huis te kan wees. Saam vir U te kan loof en prys. Saam vir U te kan aanbid. Dat ons deel kan wees van die gemeenskap van die gelowiges, wat gehoorsaam wil wees aan U wil, en wat U wil aanbid en dien, soos dit U behaag, en soos dit U wil is. Daarom is dit ook ons gebed, Here, dat U vandag U woord vir ons sal gee, dat dit vir ons sal wees soos die brood en die water van die lewe, dat dit ons geestelik sal voed en versterk, sodat ons innerlik sterk kan wees, en sodat ons U ook daardeur kan eer en verheerlik. Dit alles bid ons in die naam van Jesus Christus, ons Here, ons Verlosser en Saligmaker, aan wie al die eer toekom tot in alle ewigheid. Amen. Maatjies Filies het vanoggend saam met my gekom. Ons hoor gou hoe gaan dit met hom. Hy is mos 'n chimpansee en in sy tienerstadium en vol, daar gaan jou hand los, het jy okay wees? Ja, nee, ek is alright. Ek voel net so 'n bietjie vakansie babbelas. Vakansie babbelas? Ek het nog nooit van so iets gehoor nie. Waar kom jy daar? Ja, nee, kyk, ek het ons eendag met Alwyn die Harlekyn gevraat en toe sê hy kan nooit verstaan nie. Hy was altyd die volgende oggend so dors gewees en dit ten spyte daarvan dat hy die vorige dag so baie gedrink het. Okay, maar ek verstaan nog steeds nie die vakansie babbelas ding. Ja, dis hoe ek voel. Ek het lank vakansie gehou en ek het baie geslaap en nou die skool begin en nou is ek nog steeds moeg. Ja, partykeer word 'n mens moeg van te veel slaap ook, né? Hoe is dit moontlik? Ja, wel, 'n mens se liggaam het 'n sekere rotine nodig, 'n rotine van wakker wees en van slaap. En as jy te veel slaap, dan kan jy te moeg raak. En as jy te veel wakker is, kan jy ook te moeg raak. So mens moet daai rotine in 'n fyn balans hou. Okay, ek verstaan so 'n bietjie beter nou. Nou, het julle al julle rapporte gekry? Ja, nee, ek het. En ek is nogal bly, ek het 'n goeie rapport gekry. Dis 'n verrassing, ek is baie bly om dit te hoor. Hoekom sê jy het 'n goeie rapport gekry?
Wel, altyd staan daar in my rapport. Felies, as jy nie harder leer nie, gaan jy beslis dryp. Ok, en wat het hierdie keer in jou rapport gestaan? Ek wens ek kon vir Felies oorskakel na wiskundige ongeletterdheid. Jou Felies, ek kan maar net vir jou lief wees en vir jou 'n drukkie gee. En ek sal bietjie later vir jou verduidelik wat daai rapport eintlik beteken. Maar miskien moet jy dalk 'n bietjie met juffrou Michelle kom gesels hier by die kerk en dalk 'n bietjie wiskunde ekstra klasse by haar kry. Maar toe maar wel, ek is nog steeds lief vir jou, hoor. Ons sal weer met jou gesels bietjie later na die kerk. Okay, kom sit hier agter. Ja, ons is besig met ons reeks oor sukses, voorspoed en rykdom en wat die ware betekenis daarvan is en hoe ons moet reageer op hierdie verlossing wat ons hierdie geweldige, enorme groot rykdom gee en bied uit genade. En ons het gesê dat ons 'n reaksie daarop dankbaarheid moet wees en dat die hoogste vorm van dankbaarheid lofprysing is, die tweede hoogste vorm gebed, die derde hoogste vorm van dankbaarheidsbetoning is gehoorsaamheid, die vierde grootste vorm is kerklike meelewing. So dis waar ons op hierdie stadium trek. En nou is die vraag, wat is die volgende een? Wat is die vyfde grootste vorm of manier van dankbaarheidsbetoning? En hier is die antwoord. Die vyfde hoogste vorm van dankbaarheidsbetoning is liefde, geloof en hoop. Nou, hoe kom ek daarby uit? Kom ons lees verder uit Paulus se brief aan die gemeente in Efese. Efesiërs, het ek al reeds vir u gesê, is 'n Griekse gemeente, mense wat voorheen Griekse mitologiese afgode gedien en aanbid het, maar nou Christene geword het, en nou eintlik vervolg word deur die Grieke wat nog steeds die mitologiese gode aanbid, ook nog vervolg word deur die Jode, omdat hulle nou ook Christene geword het, en die Jode van die Christene heeltemal ontslaaf wil raak. So, hulle is maar in 'n moeilike situasie. Aan die een kant wil die Jode hulle nie aanvaar nie, en aan die ander kant wil die Grieke hulle nie aanvaar nie, Romeine wil hulle nie aanvaar nie, maar Paulus sê hulle is een in Christus, hulle is een in hierdie nuwe gemeenskap van die gelowiges, een in die kerk. Onthou ons het laas keer gepraat oor die kerk en die verskillende beelde van die kerk wat Paulus gebruik het. Vandag lees ons in hoofstuk 3 verder oor Paulus se gebed vir die Efesiërs. Dis nou die tweede gebed, Efesiërs 3 vers 14. Paulus skryf daar, daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Partykeer voel 'n mens moeg na 'n vakansie en voel jy die vakansie was te kort gewees en ons moet nou weer vol begin met 'n nuwe kwartaal en veral vir die matrikulante is dit nou moeilike tyd want is amper tyd vir 'n rekordeksamen en 'n mens het in so 'n tyd van so uitputting teen hierdie tyd van die jaar naby aan die einde van die winter het jy regtig innerlike krag en innerlike sterkte nodig. Dis juist waaroor Paulus ook hier bid, krag gee om innerlik sterk te word. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk, magtig is om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom toe die eer in die kerk deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen. Tot sover ons skrifgedeelte vanoggend.
Dis die koue laat die mense neus die hele tyd loop. Nadat Paulus sy siening oor die kerk met behulp van metafore verduidelik het, en dit het ons laas keer gelees, gaan hy voort om vir die kerk te bid. Hierdie is die tweede gebed wat Paulus in hierdie brief neerskryf. Ons het al reeds die eerste brief gelees in hoofstuk 1. Jy sal nog onthou, dit het gegaan oor al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is, en dat dit gaan oor die verlossing uit genade deur Jesus Christus, en dat dit God se plan is, en dan dat Paulus daar by herhaling sê, daarom moet ons God vir sy grootheid prys. Dit was sy eerste gebed. Eerste een daar in hoofstuk 1 het oor die seëninge van die Gees gegaan, verlossing uit genade, en dat ons God uit dankbaarheid daarvoor moet prys. Wat ons eerstens hier opval in hierdie tweede gebed wat Paulus neerskryf, is die liggaamshouding wat hy inneem wanneer hy bid. Hy skryf daar, hy kniel voor God die Vader, aan wie die gemeenskap van die gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te dank het. So dit gaan oor sy liggaamshouding om te kniel terwyl hy bid. Nou die Jode het 'n sekere manier gehad waarop hulle gebid het. Hulle het ook op hulle knieë gegaan, hulle hande op die grond voor hulle gesit en hulle voorkoppe dan die grond geraak, en dit was altyd in die rigting van die tempel in Jerusalem. En dan het hulle so half op en af beweeg. Die moslems of die mense wat die islam geloof aanhang, het ook 'n soortgelyke manier van bid, waar hulle ook so op die grond kniel met hulle hande so op die grond, en dan staan hulle weer op en dan gaan kniel hulle weer. Maar Paulus praat hier van 'n knielende liggaamshouding wat nie presies dieselfde is as die Joodse manier van aanbidding of die moslemse manier van aanbidding. En daarom het dit ook in ons Christelike tradisie 'n manier geword van bid, is om op jou knieë te gaan en te kniel voor God. Nou wanneer 'n mens kniel voor 'n koning, dan sê jy eintlik met jou liggaamshouding, jy is onderdanig aan daardie koning. Jy onderwerp jou aan die koning se gesag en jy betoon eerbied en respek aan daardie koning. En dis waaroor dit hier gaan. Dit gaan oor God wat die koning van die groot heelal is. En dat Paulus onderdanig aan hom is en dat hy eerbied en respek aan hom betoon, ook in sy liggaamshouding. En ek dink in ons gebede moet ons ook vir onsself so 'n liggaamshouding hê en 'n hele ingesteldheid, want dis eintlik waaroor dit gaan, 'n ingesteldheid en 'n gesindheid van onderdanigheid en van nederigheid en van respek en van eerbied. Ons gebede moet daarvan getuig. En as jou liggaamshouding dit kan komplementeer, soveel te meer. Nie almal kan kniel nie, dis nie vir almal liggaamlik fisies moontlik nie, maar vir die wat dit wel moontlik is dit 'n manier om dit te wys. Maar dit gaan nie noodwendig oor wat jy met jou liggaam doen nie, dit gaan baie meer oor jou hart, oor jou gesindheid, oor jou ingesteldheid, waarmee jy bid. Tweedens, word vermeld tot wie hy bid. Hy bid nie tot een van die Griekse mitologiese gode nie, en daar was baie van hulle, van Zeus, Artemis, Hercules, noem hulle maar op, daar is 'n klomp, tot wie hy bid nie. Nee, hy bid tot die Vader, aan wie die kerk behoort. En hy noem die kerk hier die gemeenskap van die gelowiges. Nou verlede keer toe ons gepraat het oor Paulus se eklesiologie, het ek die woord kyriake, die Griekse woord vir die verduidelik, wat beteken dis iets wat aan die Here behoort, dis die Here se eiendom, dis wat kerk beteken. Maar daar is ook 'n ander Griekse woord wat dikwels vir die kerk gebruik word, en dis die woord eklesia. En dis hoekom ek gesê het, dit is Paulus se eklesiologie. Eklesia is die gemeenskap van die gelowiges, die bymekaarkoms, die vergadering, die byeen wees, bymekaar wees van gelowiges. En hulle bestaan, die bestaan van die kerk, is te danke aan God die Vader. Want hy is die een wat die kerk verlos het. En dis waarvan ons in hoofstuk 1 gehoor het, al die seëninge van die Gees wat te doen het met die verlossing, dat ons
deur God se genade ewige lewe kan hê en vrede kan hê en met God versoen kan wees. Behalwe vir die feit dat ons as gelowiges en as die kerk deur God verlos is en dat hy ons Vader is en ons bestaan aan hom te danke het, gaan dit hier ook oor gelowiges in die hemel en op die aarde. En hier is dus 'n faset in teenwoordig wat troos en hoop gee. Want onthou, ek het in die begin gesê, die Grieke, en Efese en al die ander Christene word vervolg vir hulle geloof in Christus. En daar's baie van hulle broers en susters wat al reeds gesterf het, marteldood gesterf het, omdat hulle in Christus glo. En as Paulus dit bid en hy sê dat die kerk sy bestaan te danke het aan God en dat dit gaan oor die gemeenskap van die gelowiges in die hemel en op die aarde, dan het dit te doen met hulle wat al reeds gesterf het en nou in die hemel by God is, en ook hulle wat nog nie gesterf het nie, maar nog steeds hier op aarde is. So die ganse kerk, die wat die ewige lewe al reeds het, in sy volheid, en die wat die ewige lewe het, maar nog nie in sy volheid nie. Almal is daarby ingesluit. En ons het ons bestaan aan God te danke. Dis nie deur ons eie toedoen, deur ons eie verdienste, dat ons aan God behoort nie. Nou waarvoor vra Paulus alles in sy gebed? Hy bid dat hulle innerlik sterk mag word. Dis die eerste bede. Hy bid vir innerlike krag. Nou, innerlike krag is anders as liggaamlike en fisiese krag. Dit het niks te doen met die hoeveelheid spiere wat jy het nie. So jy kan gimnasium toe gaan, jy kan doen wat jy wil, al daardie spesiale energiedrankies en goed drink, en wat ook al vir jou krag en energie gee om jou te laat wakker bly. Jy kan doen alles wat jy wil, daai liggaamlike krag is nie innerlike krag. Dis maar net liggaamlike krag. En wanneer 'n mens siek word, dan besef jy hoe vinnig, hoe min jy van daardie liggaamlike krag eintlik het. Maar innerlike krag gaan jou liggaamlike krag te bowe. Selfs wanneer jy moeg en uitgeput en oorlaai kan voel wat jou liggaam aanbetref, as jy innerlike krag en innerlike sterkte het, dan het jy nog steeds volhardingsvermoë, uithou vermoë, die vermoë om te kan aangaan, om nie tou op te gooi nie, om nie te sê, maar ek trek nou hier 'n streep in die sand, en dis nou klaar en dis verby. Maar innerlike krag wat jou die vermoë gee om te kan aangaan en te kan deurdruk, om daai klippe wat jy moet kou, stikkend te kan kou. Die oorsprong en die bron van hierdie innerlike krag sien ons in Paulus se gebed, is die Heilige Gees, want hy bid dat God deur sy Gees vir ons hierdie krag moet gee om innerlik sterk te word. So die Heilige Gees maak ons innerlik sterk. Die Heilige Gees gee uit die rykdom van sy heerlikheid hierdie krag. Nou ons het gepraat oor sukses, voorspoed en rykdom, en hier het ons weer te doen met daardie rykdom. Dit het nou niks met geld uit te waai nie. Dit is 'n heerlike rykdom, rykdom van heerlikheid, wat alles te doen het met die krag van God. Dit is 'n rykdom wat alle ander aardse rykdomme verreweg oortref en wat nie met geld gekoop kan word nie. So, uit die volheid van die seëninge van die Gees en uit die volheid van die rykdom van die heerlikheid van sy krag, gee die Heilige Gees vir gelowiges die krag om innerlik sterk te kan wees. Hierdie innerlike sterkte behels die volgende. Eerste plek behels dit geloof. Dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon. Sonder geloof sal 'n mens nooit die innerlike sterkte en krag kan hê nie. En sonder die krag van die Heilige Gees wat in jou werk en vir die gawe van geloof gee, gaan jy nie in staat wees om te kan glo nie. Maar dis iets wat jy nie net hê nie. Dis ook iets wat jy moet
gebruik. Ek het al in die verlede ook vir gesê, geloof en glo is 'n werkwoord. Dis iets wat ek moet doen. Ek moet glo dat Jesus werklik God is. Dat hy my werklik verlos, dat hy aan die kruis gesterf het om al my sondes weg te was. Dat hy alreeds vir my die ewige lewe bewerkstellig het en dat ek alreeds deel kan hê aan die ewige lewe, al is dit nog nie in sy volheid nie. Dis iets wat ek moet glo. En hy moet deur die geloof moet Christus in my hart woon. En so word ons ook, en toe ons die pneumatologie behandel het met Pinkstersondag, die leer oor die Heilige Gees, het ons gepraat oor die inwonende werking van die Heilige Gees. En hier gaan dit ook dat Christus in ons harte woon, want Christus en die Heilige Gees en God die Vader is 'n drie-enige God. Die tweede ding wat ons hierdie innerlike krag en innerlike sterkte gee, is liefde. Die tweede een wat hy hier noem. In 1 Korintiërs 13 noem hy ook hier die drie goed. Ons gaan nou by die derde een kom. En dan sê hy die liefde is die grootste een van hierdie drie goed. Dat hulle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Nou om gewortel te wees, moet ons dadelik laat dink aan 'n groot boom. 'n Groot boom het wortels. En daardie wortels het twee funksies. Aan die een kant hou dit die boom regop, selfs al is daar baie sterk winde wat waai. Want dit is waarmee hy geanker is. En die tweede funksie van daardie wortels is om voedsel uit die grond uit op te neem, sodat die boom sy krag, sy lewenskrag kan kry om te kan groei, om groter en sterker te kan word. So die liefde moet ons in Christus gewortel wees. Ons moet daarin geanker wees in hom en hy moet die bron van ons liefde wees. Hy moet vir ons die voedsel gee van ons liefde. Grondves beteken die fundament waarop jy bou. As jy gegrondves is in Jesus se liefde, dan beteken dit jou lewe is gebou op die liefde van Christus. Dis daarvan afhanklik. As jy 'n fondasie uithaal, dan val die hele gebou plat. As 'n fondasie op sand gebou is, as die ander gelykenis wat Jesus ook vertel het, dan val dit ook plat. Dit is 'n rotsfondasie wat jy nodig het, 'n stewige fondasie. En dit is die liefde. En dan die derde een wat ons innerlik sterk maak is hoop. God is magtig om oneindig meer te kan doen as wat ons bid of dink, sê Paulus in hierdie gedeelte. God se almag gee vir ons hoop. Omdat hy enige iets kan doen, het ons hoop. Maak nie saak hoe moeilik dit met jou gaan, of hoe sleg dit met jou gaan, of hoe jy sukkel met wat jy ook al mee sukkel nie. Jy het hoop, want God is in staat om oneindig meer te kan doen as wat jy bid of dink. En vir die gelowiges wat nou nog lewe, gee Paulus ook hoop wanneer hy met hulle praat oor die gelowiges in die hemel, wat hulle vooruit gegaan het, wat al reeds gesterf het, wat al reeds in die hemel is, die hoop op die ewige lewe, is die derde ding wat vir hulle hierdie krag gee om innerlik te kan sterk wees. So geloof, hoop en liefde is temas wat reg deur Paulus se briewe voorkom. En dis die drie dinge wat elke gelowige se lewe moet kenmerk. Wanneer jy verlos word, dan kry jy met wedergeboorte hierdie drie dinge. Jy moet dit gebruik en jy moet dit beoefen sodat dit kan groei en al hoe sterker kan word. Dis die geestelike gimnasium. Hoe meer jy dit gebruik, hoe sterker word dit, hoe sterker word jou geestelike spiere en hoe meer innerlike krag het jy. Hy bid verder ook dat hulle in staat sal wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd, ver, hoog en diep die liefde van Christus strek.
Nou, hoekom is dit belangrik? Want hy het sopas gesê in die vorige gedeelte dat ons in Christus se liefde gewortel en gegrondves moet wees. Maar hoe kan jy dan gewortel en gegrondves wees as jy nie weet wat dit is nie? As jy nie weet wat dit behels nie? As jy nie weet hoe groot dit is nie? As jy nie 'n idee het van hoe ontzagwekkend dit is nie? En daarom bid hy dat hulle moet begryp hoe wyd en ver en hoog en diep, wat al die dimensies, die afmetings, die grootte van Christus se liefde is. En ons het al baie daaroor gepraat, dat hy ons tot die uiterste toe lief het, en dis hoekom hy aan die kruis ook vir ons gesterf het. Die derde een waarvoor hy bid, is dat hulle Christus se liefde, wat alle verstand te bowe gaan, mag ken. Nou dit klink amper asof dit homself weerspreek, nie waar nie. Hoe kan jy iets ken wat jou verstand te bowe gaan? Dis hoe wiskunde vir Filies dalk voel. Hy moet dit ken, maar dit gaan sy verstand te bowe. Christus se liefde wat ons verstand te bowe gaan, dis vir ons moeilik om te verstaan, hoe kan hy ons so lief hê, dat hy aan die kruis al daardie pyn en lyding verduur het, sodat ons die ewige lewe kan hê. Ons wat sondige mense is, ons wat in opstand teen God is, ons wat ons naaste haat, ons wat nie vir God lief het bo alles nie, ons wat lieg en bedrieg, vloek en skel en noem maar al die sondes wat ons doen op. Hy het ons lief ten spyte daarvan. Ten spyte daarvan het hy vir ons gesterf, sodat ons kan lewe. En daarom bid Paulus dat ons iets van die grootheid van Christus se liefde vir ons sal verstaan en begryp en ken. Vierdens, en dit is 'n gebed wat ook my verstand te bowe gaan, dat ons heeltemal gevul kan word met die volheid van God. Nou dit het weer te doen met die pneumatologie of die leer oor die Heilige Gees, met die geesvervulling, dat God deur die Heilige Gees in ons kom woon, en ek het vir julle gesê, daar is 'n wanopvatting, mense bid elke dag, vervul my met die Gees, vervul my met die Gees, en asof hy 'n vloeistof is. Hy is nie 'n vloeistof nie, hy is 'n persoon. Hy kom woon in sy volheid binne in jou. En dis omdat hy in sy volheid binne in jou woon, dat God met sy krag deur die Heilige Gees in jou kan werk, en Paulus het in die eerste gebed gesê, dis dieselfde kragtige werking van sy mag, waardeur Christus uit die dood opgewek is. Dis met daai selfde krag wat God ook in ons woon en in ons werk. Dit het ook te doen met die imago Dei, waaroor ons al gepraat het, die beeld van God. Jy kan weer na daardie preek gaan luister, dit is op YouTube, as jy net weer wil jouself herinner aan wat dit beteken om beeld van God te wees. Ons kan die beeld van God wees, ons wat gelowig is in Jesus Christus is, omdat God in sy volheid binne in ons woon. En dit moet nou nie verkeerd verstaan word nie. Want 'n mens sou kon dink, as God dan in sy volheid in ons woon, ons word dan self God. Dis nie wat dit beteken nie. Ons word nooit self God nie. God bly God en mens bly mens. Maar ons het God se volle almag, sy volle liefde, sy volle genade, sy volle heiligheid waarmee hy in ons kom woon, sodat ons sy beeld kan vertoon. En ons ook kan lief hê, soos wat hy lief het, kan glo en kan hoop. Aan God bring Paulus die eer oor sy almag en sy krag waarmee hy in ons werk. En ek het nou reeds ook oor hierdie krag gepraat, ek gaan nou nie weer herhaal wat ek oor daardie krag gesê het nie. Maar soos wat hy in die eerste gebed gesê het, daarom moet ons God prys vir sy grootheid, dit herhaal hy weer hier, en hy doen dit dan ook inderdaad in sy eie gebed, waar hy God eer oor sy almag en sy krag waarmee hy in ons werk. En
dat hulle God sal eer, soos wat Paulus God eer, deur vir ewig aan Christus verbonde te bly, deur al die geslagte heen. Dit gaan oor volharding in die geloof, volharding in die regte pad, sodat jy uiteindelik by die ewige lewe kan uitkom. En om dit reg te kry, moet jy aan Christus verbonde bly, in hom gewortel, op hom gebou, op hom gegrondves. Soos 'n boom met sy wortels in die grond moet bly, so moet jy in Christus bly. As 'n boom omgewaai het en sy wortels nie meer in die grond is nie, gaan die boom dood. So gaan ons ook dood, as ons nie meer in Christus gewortel en gegrondves is, aan hom verbonde is in die geloof nie. So, kom ons vat weer saam, hoe moet ons reageer op die verlossing waarmee God ons uit genade so ryklik seën? Ons moet dankbaar wees. En ons wys ons dankbaarheid deur lofprysing, deur gebed, deur gehoorsaamheid, deur kerklike meelewing, en nou het ons ook gesien, deur innerlik sterk te wees, en as ek innerlik sterk is, dan het ek liefde, geloof en hoop. En ek het nou liefde eerste genoem, en dat Paulus sê, van geloof, hoop en liefde is liefde die grootste. Nou wil ek ter afsluiting vir julle 'n huldeblyk lees wat iemand geskryf het oor Hanna. Maar net voordat ek dit lees, wil ek eers iets sê oor Hanna. Hanna was nie 'n vergeleerde vrou gewees nie. Sy het nie in al haar vakke en matriek onderskeidings behaal nie. Sy was ook nie 'n skoonheidskoningin nie. Allermins. Sy was maar net 'n gewone vrou wat eintlik baie arm was, baie sieklik was en baie swaar gekry het. En dit wat ek nou vir julle gaan lees is geskryf deur haar broer. Nou weet ons broers en broers en broers en susters en susters en susters, hulle kom nie altyd so lekker met mekaar oor die weg nie. Ons praat van civil rivalry in Engels. En dis wat dit merkwaardig maak, is dat dit 'n broer is wat dit oor sy suster geskryf. Hanna was nou regtig nie iemand oor wie mense sou kon huis toe skryf, as 'n mens dit nou so moet uitdruk. En tog het haar broer na haar dood die volgende oor haar geskryf. En ek lees dit vir julle. Hy skryf elkeen het 'n Hanna in sy lewe. 'n Hanna is daardie mens oor wie hy 'n ander tipe bekommernis het as die normale. En nou wil ek ook bysê, die ou wat dit geskryf het ook nie 'n 10 grade op universiteit nie, hy is nie 'n professionele skrywer nie, hy is nie 'n digter nie, hy is net 'n gewone mens, soos ons. Iemand wie se pyn jy diep voel, selfs wanneer hulle dit probeer wegsteek. Iemand wat 'n sagte plek in jou hart inneem, en vir wie jy meer beskermend voel, as wat woorde ooit kan verduidelik. 'n Hanna hoef nie noodwendig sterk te wees in die oë van die wêreld nie. Soms is sy broos, sieklik, of afhanklik van ander se sorg. Tog lê haar waarde nie in wat sy kan doen of bereik nie. Haar waarde lê in wie sy is, in haar teenwoordigheid, haar vertroue en die liefde
wat sy in ander wakker maak. Om 'n Hanna in jou lewe te hê, leer jou 'n ander soort liefde. Dit is nie 'n liefde wat net bestaan wanneer dinge maklik is nie. Dit is 'n liefde wat geduldig bly deur lang dae en moeilike nagte. Dit is 'n liefde wat stil langs 'n bed sit, 'n hand vashou en hoop probeer gee wanneer daar min antwoorde is. Dit leer jou dat sorg nie altyd groot gebare nodig het nie. Soms is dit 'n glas water, 'n sagte woord, 'n kombers wat reggetrek word, of bloot die versekering dat iemand nie alleen is nie. 'n Hanna leer jou ook van vrees. Die vrees dat die wêreld te hard kan wees. Die vrees dat jy nie altyd daar sal kan wees om haar te beskerm nie. Die vrees dat sy eendag sonder die mense kan wees wat haar die beste verstaan. Maar saam met daardie vrees kom gebed. Nie altyd 'n gebed vir maklike antwoorde nie, maar 'n gebed vir genade, vir beskerming, vir God se wil om groter te wees as menslike verstaan. Soms is die diepste liefde juis om iemand aan die Here toe te vertrou, wanneer jy weet jou eie hande kan hulle nie altyd vashou nie. Wanneer 'n Hanna uiteindelik weggaan, laat sy 'n stilte agter, wat moeilik gevul kan word. Daar is 'n leë plek waar haar stem, haar behoeftes en haar teenwoordigheid eens was. Maar daar bly ook iets kosbaars agter. Die herinnering dat jy die voorreg gehad het om iemand sonder voorwaardes lief te hê. 'n Hanna se lewe word nie gemeet aan hoe lank sy hier was nie, maar aan hoe diep sy mense geraak het. Sy leer jou sagtheid, geduld en opoffering. Sy herinner jou dat liefde nie altyd beteken om vas te hou nie. Soms beteken liefde om met trane in jou oë te sê, jy's veilig. Jy mag maar rus. Elkeen het iewers 'n Hanna in sy lewe. Vir sommige is dit 'n broer of suster, vir ander 'n kind, ouer, vriend of geliefde. Dit is daardie mens wat jou hart sagter gemaak het en jou geleer het om die klein oomblikke te waardeer. En selfs wanneer Hanna nie meer langs jou stap nie, bly sy deel van jou reis. Sy leef voort in jou herinneringe, in die manier waarop jy ander versorg, en in die liefde wat jy deur haar geleer het. Want 'n Hanna verlaat nooit werklik jou lewe nie. Sy verhuis net van jou hande na jou hart. Dis regtig vir my 'n hartroerende huldeblyk wat 'n broer en 'n suster geskryf het. Veral as 'n mens hulle geken het, roer dit jou hart nog soveel meer. As jy hulle armoede en hulle swaar kry, gesien en aanskou het. Innerlike krag, innerlike sterkte kan nie gekoop word deur al die geld in die wêreld nie. Dit bestaan uit geloof,
hoop en liefde. En die grootste hiervan is die liefde. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, saam met Paulus kom kniel ons ook geestelik met ons harte en met ons gesindheid, met ons ingesteldheid voor U troon. Omdat U in staat is om oneindig meer te kan doen as wat ons kan bid of dink. Daarom behoort aan U al die lof en al die eer, al die aanbidding en al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Vader, ons wil saam met Paulus kom bid, dat U ook vir ons die krag sal gee, om innerlik sterk te word. Dat Christus ook in die geloof in ons harte sal woon, met sy volheid. En dat ons aan hom verbonde sal bly, ons lewe lank, vir altyd en ewig. Ons dank U omdat die kerk sy bestaan aan U te danke het, en omdat die kerk groter is as net die gelowiges op aarde, dat dit ook die gelowiges wat alreeds saam met U in die hemel is insluit. En dan bid ons ook, Here, dat ons in staat sal wees om te begryp hoe ver en wyd en hoog en diep U liefde vir ons strek. Liefde wat ons verstand te bowe gaan, en ons vra dat U ons sal help om U liefde te kan leer ken, maar meer nog, Here, om U liefde te kan leef. En dan bid ons ook, Vader, dat U 'n hoop in ons harte sal wakker maak, wat ons in staat sal stel om deur al die geslagte heen te kan volhard en aan Christus verbonde te kan bly. 'n Hoop wat ons ten spyte van swaar kry en armoede, ten spyte van teenspoed en teenstand, in staat sal stel om altyd op U te bly vertrou, om altyd vas te hou aan U beloftes, sodat dit ook ons lewe kan rig. Dis ons gebed, Here, dat elkeen van ons, vir almal om ons, ook 'n Hanna sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jy het nou geleentheid om vir die Here te dien met die dankoffers.